Goed, soos ons lees in Hosea, sien ons dit is seker in die tyd wat ons leef een van die belangrikste boeke in die Bybel, een van die belangrikste boeke in die Bybel wat nie gelees sal word deur die wêreldkerke nie. Het sal nie. Hulle sal eers vir jou sê ek weet nie waar daar staan nie. En as hulle kyk waar daar staan, gaan dit hulle evangelie doodmaak. Letterlik doodmaak. Want hier in Hosea staan iets anderster as die evangelie wat gepreek word. Maar dit wat Hosea sê, is dit wat Paulus gesê het. En dit beteken dat die moderne evangelie afgewyk het van die waarheid. Hulle bring nie die evangelie wat Paulus gebring het. Hoekom sê ek dit? Kom ons lees dit in Romeine 9. 9 vers 24 sê, ons naamlik wat hy geroep het, nie alleen uit die Jode nie, maar ook uit die heidene. En daar gaan al die kerke van die wêreld, heidene. En hoe meer verheidens jy is, en hoe vreemder jy is, hulle sal oor berge en klowe en oseane gaan om by die verste heiden uit te kom. Soos hy ook in Hosea sê. Ok, wat het in Hosea gesê van die heidene? Soos hy ook in Hosea sê, ek sal die wat nie my volk is, nie my volk noem, en haar wat nie beminde is, nie beminde. En 'n plek waaraan hulle gesê is, julle is nie my volk nie, daar sal hulle genoem word kinders van die lewende God. Dit is wat Paulus sê, sy evangelie is, waarop sy evangelie gebaseer is, Hosea. Wie weet wat staan in Hosea? Niemand nie. Hoekom? Wat sê hulle? Dit is Ou Testament. Sê is nie Ou Testament nie, is verby. Dit smaak vir my, Paulus het dit gelees. En dat dit wat hy hier sê, ons naamlik wat hy geroep het, nie alleen uit die Jode nie, maar ook uit die heidene, is gebaseer op Hosea. Maar niemand weet wat staan in Hosea nie. Iemand sê vir jou, gaan na daai myn toe, daar ver, en dan sal jy sien, in daai gaatjie af en daar, daar is die skat wat ek begrawe het. En as jy in my kamer gaan kyk, die kaart is daar, vat hom, dat jy by die regte myn kan uitkom. Ek sê, nee wat, ek weet watter myn. En dan gaan ek. En ek kry nooit die skat nie. Want die kaart waarna hy verwys het, sy aanwysings is 'n ander plek as ek gedink het. Hier staan, ons naamlik wat hy geroep het, nie alleen uit die Jode nie, maar ook uit die heidene. Ek weet wat hy sê, ek hoef nie te gaan kyk wat sê Hosea nie. Maar jy weet nie. Jy is besig om die parels voor die varke te gooi. Jy is besig met 'n ander evangelie. Jy is besig om te laster teen die Almagtige. Wat sê Paulus? Soos wat? Soos hy ook in Hosea sê. Wat sê Hosea? Ek weet nie wat sê. Gaan kyk wat sê Hosea. Ek kan nie gaan kyk wat sê Hosea nie, hy sal my kerk doodmaak. Jy is reg, Hosea sal jou kerk doodmaak. Want die evangelie wat die kerk verkondig is, gaan so ver as moontlik en so vreemd as moontlik en gaan vertel vir hulle dat God vir hulle sonde gesterf het. Maar dis nie wat hy gesê het nie. Maar dis al die kerke se evangelie. En nie een van hulle sal Hosea lees nie. Maar Paulus het gesê, gaan kyk wat sê Hosea. Nou terug na Hosea toe. Ons trek nou al by hoofstuk 5. En wat het ons gesien? Al wie hier ter sprake is, is die 12 stamme van Israel. Dis al. Hoofstuk 1 het ons gesien, 10 van die stamme sê hy, julle is nie my volk nie, buite my verbond. Ek sal julle nie genadig wees nie, ek sal nie julle God wees nie. Nogtans sal aan julle gesê word, julle is kinders van die lewende God. Dis wat Hosea sê. Paulus sê, gaan kyk na dit. En as ons gaan kyk na dit, wat sien ons? Presies dieselfde as wat die res van die woord sê. Julle alleen het ek lief gehad uit al die volke wat op die aarde is. Maar dit kan nie gelees word in 'n kerkomgewing nie. Geen kerkomgewing nie. Hosea. Hy sê iets anderster.